Baie dankie Betty. Baie dankie broer en suster. Hemelskinders. Glo u dat u hemelskinder is? Amen. U is mos. Hemelkinders. Jy het hierdie dingetjie aan die gang kry hier. En die Here het ons, as ek al hierdie pragtige liedere so luister, dan sê ek, ons is op pad hemel toe. Nou ek het 'n boodskap, ek sê net baie dankie dat ek 'n voorreg het om die woord te bedien. Dit bly altyd 'n voorreg om die woord te bedien. Jaco, vir jou ook. Dit bly altyd 'n voorreg om julle so die woord te kan bedien. Ek was met die Here besig en ek wil praat oor die tema, ek wil u voorstel aan die liefdevolle hemelse Vader. Nou, ek dink die naaste wat mens aan die verklaring kan kom oor die Here Jesus is met liedere. Ja, met liedere. Jy moet onthou, die duiwel was juis om liedere te sing. Hy moes God verheerlik het met sy liedere, hy is die musiek gebore daarvoor. Dan moes hy voor die troon van God beweeg het, en hy moes die Vader, die Seun en die Heilige Gees geëer het. Maar hy het dit weggegooi, en die Here het die mens geroep om het te doen. Ek wil nou nie oor dit praat nie, maar ek wil praat oor hierdie wonderlike, liefdevolle, hemelse Vader. Die skrif wat ek hier gee is 1 Korintiërs 15 vers 24. Daarna kom die einde wanneer hy Jesus, die koninkryk aan God die Vader oorgee. Onthou, God die Vader oorgee, ons Vader. As hy, Jesus, alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Dit is op hande. Ons hoor hierdie liedere. Dit kom nie meer lankie, onthou die Jode kyk nog vir die geboorte van Christus uit, né? Hulle kyk vir die geboorte. Dis verby. Ons kyk uit vir die wederkoms. Ons kyk uit vir dit wanneer die basuin gaan blaas. Wanneer almal dit gaan hoor, ons kyk vir dit uit, broer en suster. En dis wat ons so opgewonde maak, die Heilige Gees, en wanneer dit kom, en hy word geopenbaar, en hy stuur die engele uit, luister baie mooi, en hy gaan versamel ons. Is dit nie wonderlik nie? By die skepping van die mens is hy deur God saamgestel, is dit nie mooi nie? Die mens is na God se beeld gemaak, wat hy baie trots is op, eintlik is hy vreeslik trots op hom. God het die mens uit stof gemaak. God het vir die mense 'n gees gegee. God het vir die mens 'n siel gegee, wat die mens self is, wat vir ewig by die Here gaan wees. Baie belangrik ook, het God vir die mens iets spesiaal gegee, toe die mens gemaak het. Iets spesiaal. Ons het nou die 3 goedjies gelees, maar hy het iets spesiaal het hy gegee. En dit is die Heilige Gees. Wat 'n simkaart van God is. Nou hy het die mens gemaak, en toe hy daar lê, en toe hy daar is, toe praat hy met die Heilige Gees. Hy sê, ek sit vir jou in hierdie mens. Onthou, daar was die sonde, die dag, stem jy saam? Die simkaart is die Heilige Gees, wat kontak, die simkaart is die Heilige Gees, wat in kontak met God en Christus is. As jy nie 'n simkaart en data in jou selfoon het, jy weet self, is daar geen kontak met niemand nie. Maar as jy een het, dan het jy die hele wêreld in jou hand. Die hele wêreld. Jy kan die oorloos sien, jy kan al sien. Vra vir die kinders, hulle speel met daai selfoon, dit maak hulle slim. Ons een klein kind, sy sou 11 jaar, maar sy praat al so baie Engels, en sy het dit geleer, maar die simkaart, sy die foon in haar hande, as jy nie die simkaart het nie, Jaco, dan beteken dit niks nie. En ek wil so vir die media ook sê, dit is belangrik dat jy die simkaart het. Net so moet ons die geestelike simkaart kry, om in kontak met die Vader, Seun en Heilige Gees te kom. By die sonneval het die volgende gebeur, kom ons luister. Is die aarde vervloek deur Adam se ongehoorsaamheid. Dis so, siekte, dood en pestsiektes. Diere het begin wild vang en vrede is weg. Natuurlik, die wildwagters hou natuurlik van die skietery, né?
Die dood het begin intree omdat Adam gesondig het. Jy moet net onthou, die dood is nog nie oorwin nie. Christus het die sonde oorwin, hè. Die dood is nog nie oorwin nie. Toe die Heilige Gees uit die mens is daar groot leemte in die mens. Jy kan sê die mens is nou geestelik dood. Want die Heilige Gees is weg. Hy het gelewe. Onthou, toe God asem in hom blaas, toe lewe hy. Maar toe hy die Heilige Gees in hom sit, toe herlewe hy al hoe meer en al hoe meer. By God, ons Vader, gebeur die volgende. God kan nie meer met die mens wandel nie. Ons praat nou van God, nee, die Vader, ons Vader. Oor die sonde. Dit wat vir hom altyd lekker om uit te kyk, om in die teenwoordigheid van die mense te wees. Ek dink dit was seker baie lekker vir hom. So in die aand stap hy, so in die aandwindjie, en hy stap en hy kyk so, en hy sien die mens, die pragt en die praal wat hy gemaak het. Die diere was mooi, die engele was wonderlik, dit was pragtig, maar die mens, na God se beeld, was vir hom wonderlik. Onthou, ek glo u stem saam met my, en die media, ons paas en maas, as die Bobbejane nie. Glad nie, was die Bobbejane nie. Dit was mens, dit was God se beeld. Kyk hoe lyk God se beeld hierso, dit is wonderlik. God treur, want die duiwel het sy kinders, onthou, dis sy kinders, Adam en Eva was God se kinders. Het sy kinders van hom afgeskeer, afgerokkel kan jy sê. God treur oor die liefling van sy hart, omdat daar nou 'n leemte is. Duiwel, engele sien hoe God treur oor sy skepping, want dit was seker 'n vreeslike storie. Dit was toe die duiwel dit kry, sy gesig het gehang, sy hart was seer. Hy kan nie meer saam met die mens loop nie. Dis nie vir ewig verby nie, maar tydelik is dit verby. Skielik is 'n vergadering gereël in die volgende. Kyk net hoe reël hulle ook vergaderings. Nou die Vader, Jesus en die Heilige Gees hou vergadering. Omdat Jesus sien hoe sy hemelse Vader treur oor die mens wat hy met liefde gemaak het. Onthou, Adam was in sy vingers. Hy het hom gemaak. Hy het alles ingesit, al die eienskappe, al die mooi dinge. Hy het Jesus besluit toe, sal sy lewe gee vir die mens, sodat ons weer met sy geliefde kinders kan wandel, met Jesus en God saam met hulle. Ons het hierdie mooi woorde vandag gelees, toe ek dit so luister wat hulle sing, sê ek, dis wonderlik. Dis seker een van die wonderlikste dinge, om net te kan dink, God het die mens gemaak. Hier gebeur die volgende. Jesus sorg deur sy kruisiging, dat mens nou versoen kan word met ons hemelse Vader. Ons het Vadersdag, nee. Ons suster het daar gepraat, suster Shamay, met ons hemelse Vader. Ek wil nie sê die oorsprong van die liefde, ons kan van Christus praat, maar die oorsprong van liefde kom uit God se hart uit. Hy is die wortel van die liefde. Hy is die wortel, sy liefde, en sy seun het dit aangegryp, en hy is besig met dit. Daar is nou 'n liefdevolle middelaar tussen die mens en ons, hemelse Vader, om te kommunikeer met ons as mense. Kom ons kyk wat gebeur deur hierdie kruis. Op 'n berouvolle erkenning dat jy verlore sondaar is en jy jou bekeer. Dit is baie belangrik, nee. Jy jou bekeer. Dit is, ek sê altyd, die bekering is seker een wat in my hart gewerk het my verander in een oomblik se tyd. Kry jy die wedergebore en dan kry jy die geskenk by ons hemelse Vader. Luister mooi, die Heilige Gees. Die Heilige Gees. As jy wil weet wat is die geskenk, is die Heilige Gees wat in Adam se tyd verlore gegaan het, wat ons Vader dan weer in ons sit, soos in Adam se tyd. Om te dink, hier sit julle bekeerd, julle sit by die Heilige Gees. 'n geskenk. 'n geskenk, my broer, my suster, 'n geskenk wil ek vir media sê. Die grootste geskenk is by die weergeboorte, wat hy weer dit, wat hy geplaas het daai tyd in Adam, jou verander. Het sal ek ooit vergeet die dag toe ek tot bekering gekom het. Ek was so toe soos 'n boek. Niks verstaan van godsdienst nie. Maar toe ek my hart aan die Here gee, daai volgende dag, toe gaan die Bybel oop. Toe gaan die Godheid oop. Toe gebeur daar dinge. Dis die weergeboorte.
Ja, dit is die datum, ek dink nou, dis die SIM-kaart. So ons kry die Heilige Gees, die SIM-kaart van die Here. Kyk net, hy is jare, eeue voor. Hy het al daar vir Adam 'n SIM-kaart gegee. Hy het vir ons 'n SIM-kaart gegee. En die Vader hy gebruik dit in ons werk deur die Gees. En jy weet, jy kry gedagtes wanneer ek nou hierso luister na die praatjies by die media. Toe sit ek nou hier en dink aan my boodskap, sê kyk hoe werk die Heilige Gees. Kyk net hoe werk hy. Ek sit met die boodskap. Ek sit met die heerlikheid wat daar gesê word, moenie moed opgee nie. God is lief vir jou. Dis die SIM-kaart, die Heilige Gees en die data wat ons by die Here kry. Wanneer jy net 'n kerkganger is en jy tog nooit jou hart aan die Jesus gegee nie, is jy natuurlik geestelik dood. Jy leef nie. Ja, jy leef, maar jy leef ook nie. Hulle verstaan jou nie. As jy oor godsdienst praat, hulle begryp nie. Jy kan maar wat sê wat jy wil, maar as hy tot bekering kom, dan gebeur iets. Die oomblik wat jy jou bekeer en Jesus as jou persoonlike saligmaker aanneem, dan lewe jy geestelik en die Heilige Gees begin daardie oomblik deur jou werk. Wat 'n wonderlike geskenk. Dan begin hy deur jou te werk met alles wonders en tekens. Ek dink so aan my skoonpa wat jare terug in Pietersburg toe preek hy, maar nou wil ek net die agtergrond sê. Die Here praat met 'n suster wat in 'n ongeluk was en sê die Here gaan jou deur die woord aanraak. Dis baie belangrik. En terwyl my skoonpa so preek, onthou sy kan nie haar nek gedraai, die suster met die ongeluk nie. Sy gebruik ek weet nie hoeveel rand se pille nie. En terwyl my skoonpa preek, toe sê sy, Pastoor Dries, kan ek net praat? Kyk hierso, my nek is reg. Dis die Heilige Gees. Dis wat belangrik is, broer en suster. Ons kan nie net die Heilige Gees ontvang nie, maar ons moet hom gebruik. Want ons gebruik die wêreld. Ek sê nou die dag vir 'n broeder. Ek sê, hoekom wil jy in die kerk getuig? Die wêreld is daar oop. Begin te werk en hy begin vir mense te bid en die Here raak hulle aan. Kyk wat sê Jesus vir sy manne in Johannes 16 vers 7. Maar ek sê vir julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster, met ander woorde, die Heilige Gees, nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek kom na julle stuur. Dis so belangrik. Hierdie vers verduidelik dat deur Jesus se kruisiging nie net ons sonde weggeneem word nie, maar nou ontvang ons die Heilige Gees deur die bloed van Jesus wat ons gereinig het, gedurig gereinig. Wat het hier gebeur? By die kruisiging is die verbond met God gesluit. Dat hy gesê het, as Jesus sterwe, dan gaan ek weer hierdie geskenk vir die mense gee. Hierdie geskenk, ek gaan dit vir hulle gee. Dis die belofte wat vir ons gegee is, broer en suster. Dis 'n belofte wat die Here deur ons werk, deur ons kinders en alles. Hy sê ons aan Joël, hy sê, julle seuns en julle dogters sal profeteer. En julle jongelinge sal gesigte sien. En julle ou mense sal drome droom. Ek stuur die Heilige Gees sy vir. Nou kan die Heilige Gees in ons woon en dit maak dit voordelig vir ons as kind van die Here om gelei te word deur die Heilige Gees. Dinge doen, jy kom net skielik agter. Die Here sê so, die Here maak so. Dis 'n kombinant of wat ook al wat die Here hier binne in ons gesit het. En broer en suster, en ons het kontak, die SIM-kaart wat jy het, die Heilige Gees. Jy het kontak met die Here. Nou dit is, ek is met die boodskap besig en die Here gee vir my idees. Nou ja, ek moet dit tik, ek is nou nie so breinsie so goed nie, dan moet ek aftik om alles te onthou nog, nee. Maar ek voel hy gee vir my. Hoekom? Om dit vir die media, vir ons almal te gee, om geloof in God te kan kry, vir daai liefde wat daar is. Wat is die toets van ons Vader se liefde? Kom ons kyk. Lukas 15 vers 17, 22, baie belangrike skrifgedeeltes, maar die verlore seun het tot homself gekom en gesê, hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood en ek vergaan van die honger, arme man. Ek sal opstaan, sê hy, en na my vader gaan. En ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig. Kyk die belydenis, né?
teen die hemel en voor u. En ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie, maar maak my soos een van u huurlinge. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel. En gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen. Dit is hoe ons hemelse Vader voel oor die mens. Hy is lief vir die mens. Hy is so, dit is so. En die seun sê vir hom, vir die vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u en ek is nie meer werd om die seun genoem te word nie. Maar die vader sê, luister nou, sê vir sy diensknegte, bring die beste, ons ken hierdie, kleed en trek dit aan, en gee 'n ring aan sy vinger, en skoene vir sy voete, hy het natuurlik ook nie meer skoene gehad nie. Kom ons kyk, hoe is ons hemelse Vader se liefde? Kom ons nader, ons kyk nou, hoe lyk dit? Hier vertel Jesus voor sy kruisiging van ons, hoe ons Vader voel oor verlore kinders van hom. Hulle is verlore, omdat hulle die Here gedien, hulle die pad gevat, hulle is teruggeval. Hy het sy seun al van ver af gesien aankom. Wat vertel dan? Hy het gekyk. Hy het verlang dat hy seun moet terugkom. Is dit nie liefde nie? Hy oordeel en spreek nie vloeke oor die seun wat gesondig het nie. Glad nie. Dis so mooi. Daai liefdevolle Vader het glad nie sonde wat sê man, die vloeke gaan jou nou tref omdat jy dit gedoen het. Glad nie. Ons Vader met sy groot liefde het vir hom innig jammer gevoel. Hy het na sy seun gehardloop. Hy het hom omhels. Dit sê die Here Jesus. Hy het hom hartlik gesoen. Hy het gesê, o Here, jy is so vol sonde, ek wil nie eens aan jou vat nie. Jy stink man, want hy stink op daai oomblik. Hy het nie skoene aan sy voete nie. Hy ruik nie lekker nie. Maar die liefde van God die Vader kom en hy druk hom en hy soen hom. Hy gee hom 'n ring aan sy vinger. Hy reël verwelkoming omdat die Vader bly is, die seun wat verlore is, het teruggekom na hom. Dit spreek van ware liefde vir ons hemelse Vader. Wat van ons aardse vaders? Jy kan nooit ons aardse Vader se liefde, wat goed of sleg is, met God se liefde vergelyk nie. God se liefde is volmaak. Ons as vaders maak foute. Ons as vader, jy sal baie keer hoor, die kinders sê, my pa het dit gedoen, my pa dit en ag en al daai goeters. Dit is so, sleg of goed. Ek wil sê, ons kom nie in die volmaakte liefde van 'n vader nie. Hier was nou die bewys gewees. Hier was die beleefde bewys. Jy sit daar in 'n probleem. En ek wil vir die media sê, jy sit dalk in 'n probleem vandag, maar God is lief vir jou. Hy wil jou weer terug hê. Ek wil oor die kampioene gesels. Dit is, ons hemelse Vader is volmaak in liefde. Hy het sy seun vir ons gegee om gered te word. Wat 'n kampioen van 'n vader. Hy stuur sy seun. Hy stuur hom. Jesus wat alles oortref vir die tweede kampioen, om sy lewe vir ons te gee, bly die volmaakte kampioen. Ek sal altyd vir Jesus sê, dit is die waarheid, ek sê vir hom baie maal, ek kan nie soos u wees nie. As ek my kon kry, dan het ek maar, as ek, Here, help my. En dan wil die duiwel ook seker maar kom, dan sê die Here, hou aan. Maar ek sê vir hom, Jaco, ek sê vir die Here, hy is 'n kampioen. Wie kan teen daai kampioen kom? Jy kan nie, jy kan dalk miskien die maraton nie hardloop, en elke een, jy kan, soos daai ander girl wat die 5de keer die maraton kry, so, sy sou nie eens groot nie, maar sy wen, so wen die Here vir ons. Hy wen vir ons wen nie, ons kan nie wen nie, ons het 'n probleem, ons is nog in sonde, al die klas van dinge, maar sy liefde maak hom die kampioen, laat ons kan dan wen. En dan die Heilige Gees wat in ons gebroke, hoor nou, gebroke, sondige mens is, te bly, wat die ware geskenk van God is. Dink nou, hoeveel keer maak ons foute? Maar die bloed van Jesus, het hy gesê, as ek weggaan, gaan ek vir julle die Heilige Gees stuur. En sy bloed reinig ons, en dit maak, laat die Heilige Gees in ons bly. Ek prys die Here vir sulke kampioene. Al sondig ons, luister maar mooi, bly die Heilige Gees in ons, en die bloed van Jesus akkommodeer die Heilige Gees.
Kom ons kyk na die mens. Ons as mense is soos kinders. Ek praat nou wat in die huis is. Jy kry dit. Wanneer pa of ma nie by die huis is nie, dan wil die kind pa wees oor die ander boeties en sissies. Pa is kwaai. Nee. Die kind wil sy stem dik maak en met 'n ysterhand regeer oor sy boeties en sissies. Daar is geen genade by die kind nie. Hy is pa of baas. Niks te doen nie. Ek is pa, ek is baas. By die kind is daar geen liefde nie of genade nie. Hy sien nie die liefde van sy pa nie. Onthou die pa het die kind lief, al tigtig hy hom net. Hy sien net strengheid en oefen dit nogal baie goed uit. So gaan dit ook tussen die kinders van die Here. Hulle sal hard wees teenoor hulle swak broers en susters. Hulle sal skrifte uithaal om hulle medebroers en susters reg te sien. Hulle sal reguit wees om te wys hoe kwaai God is. Die godheid sal wreed geskil word om te wys hoe kwaai God is wanneer daar foute is. Ons ken ons sulke broers en susters altyd. Ons sal dalk saam met ou boet gestem het, omdat daar so baie aandag aan die jong boet gegee is, wat terugkom en sê, ja, kyk, plaas die vader om reg sien, want ou boet het gevoel, ek wil nie oor ou boet praat nie, nee, maar ou boet gevoel, wat gaan aan, ek is al die jare hier so, ou boet, maar hy het nie die liefde wat God se hart het nie, hy kan dit nie wees nie, daar sal geen genade vir 'n swak siel wees nie, ons as mens het 'n verkeerde idee wie ons hemelse Vader is. Ek kry Dr. Leon van Sail, dit is 'n vriend van ons, van die Pioneer kinderbediening, en ek kry sy boeke in die hande oor die kinderbediening. En ek lees daar en ek sien, ek het nog nie Dr. Leon ontmoet nie, ek kyk daar so, ek sien, hy praat nie sommer van sonde nie. En ek praat toe met hom. Ek sê vir hom toe ek kom in die hande kry, Leon, ek sien jy praat nie baie oor sonde nie. Hy sê vir my die volgende. Hy sê, wie is die grootste, God of die sonde? God of die sonde. Hy sê vir my, die hele probleem, hier by die kinders, is dit sonde, jy mag nie. Dan word die kind by die jeug, hy moet nie, hy mag nie. Dan gaan hy trou, dan sê hy weer in die wy, jy mag nie. Hy sê, al wat hulle ken is die sonde. En hy verduidelik vir my, hy sê, as 'n boer aardappels plant, gaan hy die bossies plant nie. Hy gaan die aardappels plant en hy gaan die bossies uithaal. Hy sê, maar julle in die kerk, julle laat die bossies groei en julle laat die vrug van die gees verdorwe raak. Hy sê, kry julle self reg, kry vir julle, laat julle oor die grootheid van die Vader praat en dan groei die kind verby dit. Hy sê, want julle kan nie groei in die kerke nie, julle bly net bossies. Julle is net met bossies besig. Dit was vir my nog 'n eye-opener gewees. Ons was gister by 'n prysuitdeling, ek en my vrou, en die kinders het medaljes gekry vir boks. Al kan hulle nog nie boks nie, kry hulle medaljes. Hulle staan daar, dit is 3-4 maal 'n boks, maar hulle kyk hier vir die, nou boks hulle, plaas hulle op en kyk, maar as hy geslaan, kry 'n punt. En daai mense verstaan. En op die einde gaan staan die eerste prys, die tweede prys, die derde prys en hulle kry 'n medalje. Dis nou maar slim. Hulle verstaan, hulle sien al die kind vorentoe. En dis hoe God vir ons kyk, vorentoe. Hy sien vorentoe waar ons gaan inpas. Onthou, ons is in hierdie wêreld is ons besig, maar in die laaste tyd, ons het nou gehoor, kyk hy uit vir ons, onthou, hy kyk uit vir dit waar ons op pad heen is. Hoe lyk dit in die Ou Testament? Dawid het gesondig en God het hom reg gesien. Hy het hom geroer, nee, hy het hom vergewe. Tog gaan Dawid vir ewig koning oor die 12 stamme van Israel wees. Lees Jesegiel 37. Hy klaar het die Here vir Dawid gesê, jy sal koning oor die 12 stamme wees tot in alle ewigheid. Dis God, dis liefde. Dis liefde. Nou ja, Reuben
het ook teenoor sy vader gesondig, en sy naam is by een van die parelpoorte in die Nuwe Jerusalem geskrywe. As ek God was, sou dit nie gewees het nie. Ek sou nie. Ek sou Dawid nooit koning gemaak, weet nie wie nie. Ek sou dit nie gedoen het nie. Maar God is liefde. God het genade. God kyk verder as wat ons kyk. Hy kyk na die toekoms. Ek sê altyd, hy kyk na die wederkoms. Hy kyk uit na die miljoene jare vorentoe. Dit plaas hy hierdie wonderlike mense, plaas hy in 'n ewige, soos hy sê, konings en priesters. Hy sit ons daarin. Is dit nie wonderlik nie? Hier gaan ons daar staan en Ruben, hier kom hy aangestap. Hier staan ons hier in sy poort. Hallo Ruben, hoe gaan dit? Hoe voel dit as jou naam is? Nee, nogal grand, jy weet, ek het nie geweet my naam sal daar kom nie. Maar dis God. Hoe voel ons Vader oor ons? Ons hemelse Vader het simpatie met jou swakhede. Onthou dit. Met jou moedelose gevoel, omdat jy nog baie maal swak en nog sondig. Hy sien, jy wil handdoek ingooi wat ons nou hierdie profetiese woord gehoor het. Hy sê, hou aan. Hou aan. Moenie moed verloor nie. Ek is by julle. Ek het my seun gestuur, nee. Hy is nie so kwaai nie. Daarom het hy sy seun as middelaar gestuur om gedurig in te tree vir ons sonde. Dit is sy vaderlike liefde. Ons kan nie sommer by hom kom nie, maar daar gaan 'n tyd wees wat iets gaan gebeur. Let op die volgende, die persoon wat ons nou oor gaan lees, is veronderstel om volgens ons as 'n volmaakte mens te wees. Sagaria 3 vers 1, hoor nou. Daarna het hy my Josia, die hoëpriester, dis nou nie sommer 'n kom en ou nie, nee. Dis 'n geestelike ou, 'n diep ou, dat sien, terwyl hy voor die engel, Jesus van die Here staan, en die Satan aan die regterhand staan, om hom aan te kla. My voor Satan wys vir die Here Josia se foute. Kyk sy foute, hoor jy, hy haal vir hulle uit sy boekdele. Maar en hierso kom die Here, toe sê die Here aan Satan, mag die Here jou bestraf, o Satan. Ja, mag die Here wat Jerusalem verkies het, waar ons gaan eindig, jou bestraf. Is hierdie een nie 'n brandhout wat uit die vuur geruk is nie. Hy is uit die vuur geruk, onthou dit. Uit 'n sonnige lewe is Josia gered. Maak nie saak sy posisie nie, jy weet maar, as jy nou die ingaan, dan moet hulle 'n tou aan sy voet vasmaak, nee, is hy daar nie, is hy gaan offer. Slaat hy dood, dan moet hulle hom uitkatrol, soos jy wat 'n vis of 'n haai intrek. Maar met sy sonde en al wat hy gegaan het hy nie dood gegaan nie. Kyk net die Here, dis wonderlik. Hy sê, en Josia was bekleed met vuil klere, hy staan daar, amper soos die verlore seun. Onthou, dis 'n hoëpriester. Wat sal ons gesê het? Nee, hy's nou goed. Vuil klere, sonnige klere, terwyl hy voor die engel van die Here staan. Daarop het hy aangehef, het die Here gesê, aan die wat voor hom staan, neem die vuil klere, onthou, hier staan hy's dood, hy staan voor die Here, het die idee, hy staan voor die Here, hy het sy vuil klere, die duiwel was reg, kyk, sy klere is vuil. Van hom weg, toe sê hy vir hom, kyk, ek het jou skuld van jou weggeneem, en ek beklee jou met feesklere. Sien nie die einddoel van nie. Ons het foute, broer en suster, ons het dit, ons kan nie gaan roem nie, maar die feesklere wag vir ons. Dit is 'n bewys van die vaderliefde vir ons as kinders van die Here, van die belofte. Kom ons kyk wat binnekort gaan gebeur. Ons Vader kyk uit vir ons soos in die teksvers geskrywe staan, soos ek begin gelees het. Daarna kom die einde, wanneer hy Jesus, die koninkryk aan God die Vader oorgee, as hy Jesus alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig. Dit gaan wonderlik wees. Hoe wonderlik gaan dit wees, dis wat die Here voorwag. Is dit nie so nie? Hy wag vir dit. God die Vader het toch nie kommunikasie nie. Is 'n paar duisend jaar nou, al 6000 plus, en hy verlang om met julle
met julle op media, om met julle te verenig te word. Hy wil weer saam met julle wandel. Hy wil weer stap. En dan kom die Here Jesus wat ons gelees het, en hy gee dan al hierdie klompie mense, al hierdie gemeentes, almal hierdie weergebore mense. Dis hoekom dit belangrik is om weergebore te wees. Kom hy by die Vader en sê, Vader, hier, dis u wil. Hier is hulle, geniet hulle, en ons gaan vir ewige heerlikheid saam hê. Hoe wonderlik gaan dit wees wanneer die Heilige Gees gevulde kinders van God, saam met die Heilige Gees, deur die poorte van die nuwe Jerusalem ingaan, sê by Oribon se poorte, en van aangesig tot aangesig ons hele hemelse Vader gaan ontmoet. Dit gaan 'n blye dag wees. Dit maak die mens opgewonde, iets om na uit te sien. Wat 'n ontmoeting saam met die geliefde Vader, wat lewe vir daardie ontmoeting. Moet ons nie ook lewe nie? Ons moet begin te lewe. As die liedere so gesing word, moet ons begin te lewe. Ons kyk uit wanneer hy weer kom. Ons kyk uit wanneer die basuin blaas. Ons kyk uit wanneer ons saam met hom gaan wees. Vir ewig gaan ons mooi erfenis kry, en dit maak en dit saam met ons Vader geniet, en die Heilige Gees, en die Here Jesus. Vanoggend stel ek aan almal nie 'n kwaai hemelse Vader voor nie. Ons geliefde Vader, wat bo alles die mens lief het, al het hy swakhede. Ja. Geniet sy liefde vandag en elke dag, totdat hy ons kom haal. Amen. Totdat hy ons kom haal, en hy stel ons voor. Wat 'n voorstelling gaan dit wees. Wat 'n musiek gaan dit wees as ons daar in die troonsale instap. En ons stap daarin, en ons gaan die Here vir Here. Kom ons bid net saam. Amen. Ons sê dankie hemelse Vader. Ons sê dankie, almal het die seën op mekaar afgebid, maar ons sê baie dankie. Ons wil hierdie seën wat U op ons gee, weer vir U gee. Dankie dat U vir ons lief is. Dankie dat as ons hierdie skrifte gelees het, daai liefde van U, daardie liefdevolle geaardheid, en dan ook om eendag saam met U wees. U kyk daarvoor uit. Baie dankie, en seën elkeen. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Amen.